nog een keer. God het ook eendag langs die see gestap. Of dalk het hy in die veld gestap. Of dalk het hy daar by jou huis verby gestap. En het so vieslike ding gesien. En het gesê, moet jy die vieslike ding gebruik. Jy is ook dalk vol boute en skroewe. Maar God dink jy is breekbaar. En hy kom en hy maak ons skoon. En hy skud ons uit. Hy sit ons weer reg op. En hy sê, ek het jou geskep vir hierdie doel. I've made you for this purpose. Stam gauw ek daar ou langs jy en sê, God dink jy is oulik. God dink jy is oulik. Vir ander mense mag jy dalk ou vieslike huisding is. Hey, God gebruik hierdie vieslike huisding. En hy wil jou ook gebruik. Amen. Prys sy wonderlike naam. Ek wil met jou praat oor wanneer God jou lewe onderbreek. Wanneer God jou lewe onderbreek. Is die doormelstuis hoe jylle jylle is by die huis. Kan ek gauw so vraag. Die Barnards, waar gaan jylle hande? Hulle is nieuwe intrekkers daar in Sezel, ach, hier by Beisley. Is jylle al thuis? Prijs die Heere. Die Caravaners, is jylle thuis? Gemeente, is jy thuis? Wanneer God jou lewe onderbreek, Lukas 5 vers 27 sê die woorde, en na hierdie dinge het hy uitgegaan en een tollenaar met die naam van Levi by die tolhuis sien sit en vir hom gesê, volg my. In vers 28 sê, en hy het alles verlaat en opgestaan en hom gevolg. En hy het alles verlaat. Ek hoor hier die ding wat raas. Is nie hy nie. Hy is nog een ding wat hy was raas. Hy sê het alles. Kom ons probeer nog een. Is ook nie hy nie. Jy sal kry aan my, sê die woord. Kijk gegooi. En hy het alles verlaat opgestaan en hom gevolg. Die vraag wat God jou vandag wil vraag. Is kijk gegooi dan. Net na hierdie een. God vraag vir jou die vraag, sal jy God toelaat om jou lewe te onderbreek? Will you allow God to interrupt your life? Jy is toe nou nie die baies. Dit is iets hier op die monitors. Nou kyk ek gauw hierso. Daar sy nou. Sal God die God doen. Wie wat sê Joyce Meyer? Joyce Meyer sê in die woorde. Sy sê in die woorde. Sy sê, have you ever wished you could just hang around your neck one of those do not disturb signs like the ones you put on your hotel doors? Wie van jy het al gesê, ek wens die mense wil my eetloos. Nou sommige van julle sal daar ook op een stadium wil gekom het, waar jy gesê, ek wens die Heere wil my eindlos. Want wanneer God op jou kom, om jou leven te inbreek te maak op jou leven, of wanneer God kom, en hy kom onderbreek jou leven, is daar iets wat met jou gebeur, wat maak dat jy nooit weer diezelfde so is. Amen. Nou ek het jy kunnen maar boorkie ophang, do not disturb.
Maar die Heilige Geest het 'n manier om my en jou te kom arresteer op 'n plek, om my en jou te kom konfronteer op 'n plek, om my en jou te kom vra, is jy bereid om toe te laat dat ek jou lewe so 'n bietjie beïnvloed? Just for the English-speaking people, if we want to have a definition for the word interrupt, as ons sê, wat beteken dit om te onderbreek? Hy sê in Engels hierdie woorde, hy sê interrupt means to enter between, to break into, to break in upon a person. Dis soos daai ou wat skielik net by jou deur instap en vir jou sê, hier's ek. Né? Dis soos 'n ma wat in haar tienerskamer inkom en wil kyk wat maak jy. Dis interrupt. Kan maar nie klop nie. Dan moet jy weet hulle was besig met onheiligheid. Nee, hulle sê een ma het oor achter haar kop, sy kan door deure en mure sien, dan wil ek vir jou sê die Heilige Gees ook mag gaan. To stop in or hinder by breaking in, to break the uniformity of or to break the continuance of, beteken dat ek en jy kan in ons weer wees, ek en jy kan gekonformeer wees, ek en jy kan set in ons ways wees, ek en jy kan besluit, dis wat we lewe, en wanneer daar inbraak gemaakt word, beteken dit, hierdie goed word so bietjie geskit. It is to change the conformity of, the uniformity of, and either by breaking the continuance of, breaking the continuity of, beteken skielik word ek gekonfronteer, en ek kan nie voortgaan soos ek voortgegaan het. Frits, kom staan gewee. Eindelijk moet jy van daar af kom, loop nou net gauw hier na my. Frits is op pad, wil nou sê van die syde na die noorde, en God kom, jy moet loop soen. Dat die Heilige Gees kom, en die Heilige Gees konfronteer jou op 'n plek, waar dit wat jy beplan het, wie wat is life, wie wat is die lewe, life is the thing that happens when you have planned something else. Life is something that happens when you have planned something else. En hy het nou 'n plan om daar uit te kom by daai muur, maar die Heilige Gees het 'n manier om my en jou te kom konfronteer en vir jou te sê, is jy bereid om toe te laat dat ek jou lewe konfronteer? Of dat ek jou lewe verander? Of dat ek kom en vra van jou ding wat jy dalk nie beplan het nie? En dan het jy die keuse van of ja, kom ek ignoreer die Heilige Gees en ga op my pad, en het is nooit wat God wil gehad het in die wees. Of hy kan kom, en wanneer hy hier kom en hy sê ja, kan die Heilige Gees vir hom kan sê, kom ek en jy stap in hierdie richting. En ek is daar waar God wil het in die wees. En ek is daar waar God my kan gebruik. Geef hom aan, ek laat baie dan. Jesus was gewoon daaraan om inbraak te kry op sy lewe. He was used to interruption. As jy die Matteus tot Lukas en Johannes gaan lees, dan sien jy kort waar mense kom inbraak maak het op Jesus se privaatheid, kom inbraak maak het op sy bediening, kom inbraak maak het op sy lewe, op tye wat hy het dalk het hy dit geweet, dalk het hy dit vermoed, maar hoe dit ook al sê, dat dit wat hulle besig was om te doen, het mense gekom en inbraak gemaak. Op een stadium lees ons in Markus 10 van blinde Bartimeus wat langs die pad gesit het, en Jesus is op pad om daar voorbij te kom, en terwijl hy bezig is om voorbij te kom en Bartimeus hoor om, begin hy uit te roep en te sê, Seun van David, wees my barmhartig. En hoe meer die mense om probeer stil maak, hoe meer roep hy uit te sê, Seun van David, wees my barmhartig. Tot en met Jesus stop en sê, laat hom kom. En toe Jesus kom by hom het, vraag hy vir hom hierdie woorde, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? En sy woord is, dat ek kan sien. Lord, all I want to do is I want to see you. I've interrupted you, so that I can just see. En die Heere sê, laat het vir jou wees, volgens jou geloof. Amen. Ons lees, waar Jairus, sy dochterkie baie siek is. En waar Jesus op pad is, kom Jairus en hy kom sê, kom asjeblief na my huis toe, my dochterkie is baie siek, kom en maak haar gesond. Wat Jesus ook al beplan het,
Daai oggend kom Jairus en hy sê, maar Here, ek wil U kom konfronteer, ek wil U lewe kom beïnvloed, ek wil kom en ek wil so 'n bietjie inbraak maak op U. Sal U asseblief van U pad afkom en 'n bietjie die pad na my rigting terug? En die Here Jesus sê, ons is op pad, ons kom. Maar terwyl hy nog op pad is na Jairus se dogtertjie, lees ons van 'n vrou wat aan bloedvloeiing gelê het. And while the woman with the issue of blood was suffering for 12 years and she had so many doctors and she had no money left, she had only one thing, and that is belief that when I touch the hem of his garment, I will be healed. As ek net sy skoon kan aanraak. En sy gaan en sy gaan konfronteer hom, sy maak inbraak op daar waar hy is, besig om mense gezond te maak, besig op pad, hy is in die proces om by jou eerste dogtertjie uit te kom, maar die mense verdring hom so, die mense so rondom hom, en toe sy hom aanraak, toe sy weet my aangeraak. En die disipel sê, maar Here, hier so baie mense, hoe kan die vrou weet my aangeraak? Hy sê, want ek het gevoel dat daar kracht my gegaan. Ek wil vir jou sê, wanneer jy die Here kom inbraak maak op sy lewe, as dit so kan doen, wanneer jy inbreek op God, die oomblik wanneer jy kom, en jy kom ek sê dit in Engels, if you interrupt God, something happens in your life. Amen. Nou ek dink nie die Here word omkant gevang. Ek dink die Here is nogal heel bewus. As jy ook vanmôre die Here wil probeer interrupt, dis ons op baie keer probeer om God se aandag te kry, want dit voel vir ons so asof ons alleen staan. Dan is dit amper soos die kinders in die klas. Meneer, juffrou, kan jy hoe hoor staan, jy probeer op die stoel klim, jy probeer op die tafel klim, laat die juffrou toch net jou hand kan raak sien. Ek probeer dit doen, ek probeer inbraak maak, ek sê, juffrou, ek het nou een belangrike vraag, ek het een belangrike versoek, ek het een belangrike begeerte. Yes, man, sy toe teleergesteld is, juffrou sê, nie nou nie, eers daai. Maar wanneer ek en jy inbraak maak op Jesus, gebeur nou dat die krag vloei uit haar uit, of uit hom uit in haar in, en hy sê, dogter, jou geloof en jou gezond gemaak. Ek wil vandag vir hierdie kerk sê, jy mag my inbreek maak op Jesus, dan sal kracht uitgaan, en dan sal iets in jou leven gebeur, wanneer jy inbreek maak op hom. Die woord van jou kom, en die Here praat van die man wat mansiek was, hier is nou te veel aanrein, hier is nou te veel buis of treble, die soos kies. Goed, Matteus 17 vers 15 sê, hy sê, Here, ontferm U oor my seun, want hy is mansiek en ly swaar, want dikwels val hy in die vuur en dikwels in die water. Hy sê, en hy het hom na die disippels gebring en hulle kon hom nie gesond maak nie. Dis nou weer te veel. Toe antwoord Jesus en sê, o ongelowige en verdraaide geslag, hoe lang sal ek by julle wees en hoe lang sal ek julle verdra, bring hom hier na my toe. Hier is een man wat, ek het alles gedoen, ek het die disciples gevra om vir my seun te bid, en die seun kon nie gesond word nie. Here sal hy nie kom en net om ander, sê bring hom na my toe. En hy straf die duivel en in die proces maak die Here hom gesond. Die verlamde man Jesus is vast in een huis, daar so baie mense rondom die huis, en terwyl hy binnen die huis is, gebeur dit dat die mense nie van buiten af kan kom nie. Maar het vat vier manne om hierdie verlamde man uiteindelik deur die dak te laat sak. They opened up the roof, and they interrupt Jesus while he was there. En terwyl hulle om daar kom inbraak maak op sy bediening daar waar hy besig is om te bedien, kyk die Here op en hy sien hulle geloof. Dat die feit dat hulle geglo het, as hulle om hierdie dak laat sak, sal die Here raak sien en die Here sal hom aanraak. En hy sê vir hom, seun of man, jou sonde is jou vergeef. En dadelik is daar een roemer. Hoe wees hy dat hy sonde kan vergeef? En Jesus sê vir hulle, wat is makkeliker om te doen? Vir iemand te sê, jou sonde is vergeef, of vir iemand te sê, staan op en loop. En Jesus sê vir die man, staan op en loop. Wat het eintlik gesê? Dieselfde God wat kan sê, staan op en loop, is die God wat kan sê, jou sonde is jou vergeef. Amen. Kind van God, daar is selfde God is vanmorgen hier.
En hy sê God wat vanmorgen vir jou kan sê, jou sonde is vergewe. En hy sê selfde God wat vir jou kan sê, staan op en loop. Dis dieselfde God wat vanmorgen as jy hom kom konfronteer om vir jou te kom sê, maar ek is die God wat in jou lewe kan onderneem na die rykdom van my genade. Jesus het homself beskikbaar gestel. Hy het homself beskikbaar gemaak. Hy het gedure gegaan waar hy dan beskikbaar was. So nou en dan sal hy homself onttrek om by die Vader uit te kom. So daar is tye wat ons homself onttrek om by God uit te kom, maar daar is tye wat ons beskikbaar moet wees, so dat God ook ons lewens gaan onderbreek, maar ek gaan bietjie later daaroor praat. Maar Jesus maak homself beskikbaar, in Matteus 8, lees ons waar Jesus op die berg was, maar wanneer hy afkom, kom hy met die doel om te kom leer, en te kom onderrig, en hy kom leer om die mense te bedien. En hier waar hy dan kom om te bedien, kom hy eers in die laatste naam toe. En die laatste vraag Here dat hy my sal gesond maak. Ons lees dat 10 melaatses kom. En sê, Here, maar moeilikheid in my lewe. Ek word uitgebaan as gevolg van my melaatses. Ek kan nie in die midde van die vergadering kom nie. Kan nie in die dorp kom nie. Ons is melaats. En dan wil hy 10 wegstuur en sê, gaan was julle. Dan kom dan jy terug en sê, Here, baie, baie dankie. Hy sê, maar was daar nou nie 10 van julle? Waar is die ander? God kom en hy kom en kom raak ons aan. Na die melaatse man wat na Jesus toe gekom, kom die owerste oor 100. Hy sê, ek het 'n belangrike diensknegt. Hy sê, ek is 'n man van gesag en ek woon onder gesag en ek weet van gesag. Ek weet om gesag te aanvaar en ek weet om gesag toe te pas. Maar hierdie diensknegt is so belangrik vir my. So man dat onder gesag kan staan en hierdie diensknegt is my so belangrik. Hy sê, Here, as jy kom en nou kom aanraak. Ek is nie eens 'n gelowige en ek is nie eens 'n Jood nie. Maar al wat ek weet is, as jy kom, dan sal daar iets gebeur. En hy kom en hy kom konfronteer die Heer en hy sê, Heer, kom raak met my diensknegt. En toe hy kom aanraak, of hy, terwyl hy op pad is, laat weet die owerste oor 100 vir hom, Heer, ek is nie eens werd dat hy onder my dak inkom. Spreek jy net 'n woord. Spreek jy net 'n woord en het sal so wees. Die Heer is nodig om op te daag nie. Jy kan net 'n woord spreek. Heer, ek het nie kom konfronteer, maar ek glo dat jy net 'n woord kan spreek en het sal so wees. En die Heere sê, die hele Israel het ek nog nie so groot geloof gesê. Een vrou kom na hom toe, met haar dochterkie wat duimel beseet is. En ek het nou nie aangenoem. Terwyl die vrou na hom toe kom, sê die Heere, dis nie mooi dat ons die brood vir die hondjies gee. Snap koe? Dis nie goed dat ons die brood vir die hondjies gee. Maar hierdie vrou hou nie op nie. Sy sê, die Heere, die hoentjie steed daarom van die krimmels wat van die tafel gevang. Nee, die hoentjie steed daarom van die krimmels wat van die tafel afval. Sy wil nie opgeen nie, sy het omgekom om te konfronteer, en sy sal nie meer verantwoord vat nie. En weer een sê Jesus, in die hele Israel het ek nog nie so groot geloof gesien. Wie wat God so vanmorgen vir ons wil sê, God wil vir jou sê, jy mag om maar kom onderbreek, jy mag maar kom inbraak maak, jy mag maar kom en net vir die Heere vraag, Heere staan met die stil in my situasie, en die Heere sê, daar sal kracht uitgaan, daar sal dinge in jou lewe gebeur, maar hy soek dat jy hom sal glo. Amen. Luister gou, nie almal wat in die Heere Jesus toe kom, kry die resultaat wat hulle nodig het. Nie almal wat kom om inbraak te maak op Jesus, kry noodwendig die resultaat. Nie wat gebeur. Een rykdom man kom na die Heer Jesus toe, Markus 10, hy sê, en toe hy op die pad uitgaan, hardloop daar een na hom toe, en val op sy knie voor hom, en sê, goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? Is seker die beste vraag wat ek en jy kan vraag. Is die beste vraag wat ek en jy kan vraag. Buiten die vraag wat Thomas gevra, nadat die Heer Jesus om van sy werk afgeslaan het, is die beste vraag wat ek en jy vir die Heer kan vra, Heere, hoe kan ek gered word? Die tweede vraag wat ek en jy moet vra, soos wat Paulus gevra, is Heere, wat wil jy hier moet ek doen? Is die beste vraag. Hy sê, Heere, wat moet ek doen om gered kan word? Hy sê, jy weet mos, jy het jou vader en jou moeder, onderhou die wet, doen wat ek jou gevra, wees gehoorsaam. Hy sê, Heere, maar ek doen al die dinge van my geboorte.
Weet om die wet te onderhoud, weet om te doen wat die wet sê, weet om al die dinge te doen. Ek het al die dinge gedoen. En die Here onderskei en sê, een ding kom hier kort. Ga en gaan verkoop alles wat jy het en kom en volg my. En die Here, wanneer ek en jy geconfronteer word, of wanneer ek en jy kom om op te confronteer, moet ek en jy kan weet, die Here gaan ons confronteer met wat is die belangrijkste in jou leven, want God gaan van jou iets vrou. In die eerste plek gaan hy van jou verwacht dat jy sal groei. Sê ek jy amen. Die tweede ding is wat hy gaan verwag dat jy om die hoogste sal stel, dat jy sy koninkryk sal soek en geen andere koninkryk. Storm in Matteus 6 vir ons sê, soek eerst die koninkryk van God en al die andere dinge sal vir jou bygevoeg word. Moet nie jy soek na wat ek sal eet en wat ek sal aantrek en al die andere dinge. Hy sê die heilige soek daarna goed. Maar jy kind van God, jy soek nie daarna goed. Al wat jy soek is sy koninkryk. Because when you've got the kingdom, you've got it all. Amen. Ach, jy het al die story gehoor, ek gaan dit net vinnig weer sê. Van een man wie sy seun op die, in die oorlog was en gesterf het. En terwyl sy seun sterf, is hy so hartseer, want hy het nou sy seun verloor. Maar daar kom toe, en iemand wat saam met hom op die grens was, of waar hulle geveg het, het een tekening van hom gemaakt, en het een portret van die seun gemaakt. En die man het gekom en die portret van hom gegee en gesê, man, dit is die seun wat, van wie ons een portret gemaakt het, en hy het hier die portret van sy seun, dat hy so kostbaar gemaakt, dat in sy testament, het hy toe dit bemaak, en wat hy toe gedoen het, is hy sterf toe, maar hy het een verskriklike nalatenskap, hy skat een big inheritance, en al wat opdaag, vir die veiling, want hy doet niemand vir wie dit nalaat nie, hy laat toe dat alles opgeveil word, soos die hele nalatingskap, en daar was so baie kostbare goed daar, en die mense wil net bied, die mense wil net graag hierdie goed bekom, en die afslag sê, dat ons moet begin by die portret van die seun. Dis die reels, volgens sy testament, ons moet begin by die portret van die seun. En hy vraag, wie sal een bedrag gee vir die seun? 50 rand, 50 rand, 100 rand, 100 rand, niemand. En later kom daar betaling, nou allemaal wil het voorbij kreeg, allemaal begin skree, en allemaal begin vraag, maar laat die vijand net voorbij kom, ach kom voorbij die portret, niemand aan die portret en die begin in die volgende. En dan kom my ou tannie, en sy sê, ek sal die portret vat. En die man sê, vir 50 rand, eerste maal, tweede maal, derde maal, meneer, dit is die einde van die veiling. En allemaal is in opstand. Hoe is dit moeilijk? Want volgens die testament, he who takes the son, gets it all. He who takes the son, gets it all. En daar vrou krij die hele nalatenskap, omdat sy die seun gekies het. Kinders van, you take the son, you get it all. Amen. As jy die seun ontvang, dan het jy alles. God sê, ek weet wat jy nodig het. You don't have to seek these things of the world. You seek the kingdom, and then you've got it all. Amen. Loof die Heere. Prijs sy wonderlijke naam. Nie allemaal wat inbraak maak op sy wil, kry noodwendig die woord van die Heere sê, hierdie ryk jong man het weggegaan, bedroe. Het weggegaan en toe met die Heere Jesus sê, weet jy wat, dit is makkeliker vir een kameel om door die oog van die naam te gaan, as vir een ryk man om die hemel te kom. Baie keer wanneer ek weier om te verander, weier om om die hoogste te stel, dis dan wanneer dinge in my leven gebeur wat nie moet gebeur. Hy kan verwag dat jy moet oorgee. Die oomblik van dat jy kom na die Here toe sê, Here, ek wil graag hê, jy moet in my lewe inbraak maak, of ek kom inbraak maak in jy lewe, so dat jy vir my jou wonderwerk kan doen, dan gaan God van jou verwag om alles oor te gee. Hy verwag ook dat jy ons sal volg. Matthies, of Markus 10 vers 21 kom hy sê, Jesus het na hom gekyk en om lief gekry, en van hom sê, ja, jy ding, kom jy kort. Maar hy was nie bereid om dit prijs te gee. Hy was nie bereid om te volg nie. Hy was nie bereid om terug te komen.
komen om te komen volgen. En is dan wanneer ons niet bereid is om alles te prijs te geven om hom te kan krijgen. Want ons eindelijk besef, ons verloor nou alles. Wanneer ek niet bereid is om alles prijs te geven. Want weet je wat? You have got nothing more than what he has to give. You can never outgive God. Amen. So as jij alles in hom gegeven, het hy alles voor jou om voor jou terug te geven naar die rijkdom van sy genade. Maar nou is die vraag, wat als Jezus komt en inbraak maak op jou leven? Wat als Jezus komt en hij komt zeggen, ik wil bietjie jou kom confronteer. Ik wil bietjie kom, I want to interrupt your life. Amen. Om nou te kan sê, wat ga ik dan doen? Wat ga ik dan doen? Als Jezus jou leven komt onderbreek, kijk gaan gewoon hier zo. Hij sê, na die verlamde man wat in die dag laat sak is, sê Lukas 5 vers 27, en na hier die dinge, het hy uitgegaan en die tollenaar met die naam van Levi, met die tolle sien sit en vir hom gesê, volg my. Frits, kom staan gebeur. Is nou die voordeel as jy hier voor sit. Het sal nie langs my. Lekker vir jou sit die tollenaar. Ja. Dat is mijn heel rijk. Nee, jy weet jy, maar hy is rijk. Kijk, gauw kennis van God. Hy sien het tollenaar. Volgens die mense is hy verwerpelijke mens. Volgens die mense is hy iemand wat mense beroof en besteel. Hy vraag meer as wat hy moet. Hy is bezig om hulle geld te steel en hy probeer om wat hy beroof om homself te verryk. In Godse of in die wereldse oor is hy een verwerpelijke mens. In die wereldse oor is hy een sondaar. Hy word in diezelfde lijn geskryf, en toe Jezus by hom gaan thuis gaan, nadat Jezus vir hom gesê het, volg my, sê die woord van die Here, Lewi het gegaan, en het ete voorbereid, en Jezus was genooi, en toe Jezus by die ete opdaag, toe sê hy hom, hy is een vriend van tollenaars en sondaars, sies vir hom. En Jezus sê vir hom, weet julle wat, maar het is nie die gesondes wat die meester nodig het, dit is die siekes wat die Here nodig het. Amen. Diezelfde fariseers wat hom beskuldig het, hy sit tussen sondaars en tollenaars, is mense wat siek is van wees selfregverdiger. Hulle is so besig om religious te wees, hulle het nie 'n relationship nie. Amen. En God kom, en hy kom sê vir Lewi, terwyl hy hom daar sien, sit hy goed daar. Hy sê, terwyl hy daar sit, sê vir hom, kom en volg my. Jy weet wat gebeur? Jy weet kom. Toe hy kom en hy kom volg, toe begin die Here iets in sy lewe te doen, en Lewi is nou nie meer Lewi nie, Lewi word uiteindelik Matteus. En God maak van 'n tollenaar en 'n sondaar, maak hy 'n Bybelskrywer, en jy lees vandag nog sy boek. Amen. Amen. Lewi. Wanneer God kom om inbraak te maak in jou lewe, kan jy weer dinge gaan verander. Baie mense verklaar dat Jesus gevind, is nie die waarheid nie. Jezus het jou gevind. Ja, amen. Amen. Ja. Dis die hy dit wat hom gevind het. Hy het jou kom vind en het jou lewe kom onderbreek. Amen. Maar wanneer Jezus jou vind, maak hy jou een volgeling. Markus 10 vers 28 tot 30. Hy sê, toe begin Petrus vir hom sê, kyk, ons het alles verlaat en u gevolg. Ons het alles verlaat en u gevolg. Een na een het Jezus gekom, en vir hulle gesê, daai vissermanne, kom, ek wil julle hê. Matteus het vir jou gesê, kom, ek wil jou hê. Lukas, ek wil jou hê. Jy is selfs 'n dokter. Ag, Jezus, het nog hulle geneigtheid om ons te vat, net soos ons is. En die Here gaan jou gebruik, net soos jy is. Dan is jy vol moere en skroewe en allerhande goeders. En dan is jy so'n bietjie gekries. Maar God kan jou gebruik. Wanneer hy jou uitgeskit het en uit afgeveed en mooi gemaakt het, dis dan wanneer jy weer uitkom en jy is een blind voorwerp in sy hand. Markus 16 vers 24 sê toe Jesus sê vir sy disciples, ag, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloor en sy kruis opneem en my volg. Beteken, om Jesus te volg is nie maklik nie, dit is nie vir sissies nie. Amen. Kan ek het weer sê, kind van God wees is nie vir sissies. Amen. Beteken, daar is een aflee van my eie ek, en daar is een opneem van my kruis, en terwyl ek Jesus volg, nou wie van jy het al die prentjie gesien, ek wens ek het om die boog gehad,
Wie het al die prentje gezien van die ou wat so loop met sy kruis en allemaal loop met hulle kruis in, en dan begin hy te kla, nee, Here, hierdie kruis is te zwaar. En dan sê nee, kap so'n stukje af, en dan kap hy een stukje af. En dan loop hy weer en sê nee, Here, hierdie kruis is nog te zwaar, kap nog een stukje af. En dan het eindelijk van hulle kom by die afgrond, en hy moet sy kruis oorsit, en die kruis het eindelijk een brug word om oor te gaan, dan sy kruis te klein. En, nou raas die Bijbelse waarheid aan nie, maar is een baie mooie story om eindelijk vir jou te kan sê, moet nie so bekommerd wees wat jou kruis nie, God sê jou kracht gee om jou kruis te kan draag. Moet nie jy so klaar oor die kruis wat jy moet draag nie, jou kruis wat jy draag gaan uiteindelijk vir jou die deur oopmaak om in Godse heerlijkheid te kan ingaan. Moet nie jy klaar oor jou kruis nie, die kruis is daar vir jou te draag. Is daar iemand wat iets kruis moet? Luister gauw. Wanneer God jou arresteer, of wanneer die Heere jou leven onderbreek, word jy nie net een volgeling, en jy word iemand wat gee. Jy word iemand wat gee, waar jy nooit voor jou gegeen, en skielik sal jy begin gee, omdat God in jou leven inbraak gemaakt. Markus 16, excuse, hy was daar. Nie is leef nie. Hy ou wat bereid was om te vat, hy ou wat gewoond was om te vat, hy ou wat gewoond was om net te kry, en hy sal ander mense uitbuit om net meer en meer en meer te kan kry. En God kom en hy kom sê, of ek maak inbraak op jou leven, maar nou word jy nie net iemand wat wil hê nie, jy word miskien iemand wat wil gee. En weet wat doen hy? Ek weet jy of leef jy nou al voor jy een feestmaal gegeet nie, maar daai dag, toe maak hy een groot feestmaal en hy begin gee. God vat is sy gees, selle ou, tolle naam, klein oukie met een klein mannetjie syndroom, wat kyk hoeveel hy mense kan uitkry, dat die Bybel sê, dat hy het mense uitgebuit, maar hy klim in die boom, om die Heere Jesus te kan sien, en terwyl hy net van ver af kyk, om die Heere te kan sien, hy kom die Heere, en hy kom staan onder die boom waar hy is, en hy kom en hy arresteer hom, hy sê, klim af, kan ek aan jullie sing? Ja. Sing hom, sing. Zacchaeus was een kleine man, en een baie kleine man was hy. Hy klim toe op in die willevrye boom, om die meester te kan sien. En toe die meester daar voorby kom, kyk hy op en sê, Zacchaeus, klim af, want ek ga na jou huis vandaag. Ja, heel iemand. En toe hy sy gees arresteer, toe hy een inbraak maak op sy gees in die wees, sy gees het gedink, hy gaan net kom kyk, maar Heer Jesus het gesê, vandag verander ek jou leven. En toe hy in sy huis ingaan, toe sal weer tollenaars en sondaars, of ander mense wat hom sien, dat sê, hy gaan by sondaars en tollenaars thuis, maar weet wat gebeur in sy gees in die wees, sy gees sê, Heer, vier keer as wat ek ontvang het van mense, vier keer dit wat ek van ander mense afgeperst het, is ek bereid om teruggegeen. En sy gees word het verander in iemand wat bereid is om te gee. Hy word een giewer. Amen. Wanneer God jou leven kom arresteer, word jy een giewer. Jy word skielik iemand wat vir ander mense wil gee. Jy word iemand wat jou leven wil gee. Jy wil jou tyd gee. Jy wil jou geld gee. Jy word iemand wat wil gee. Daarom wil ek vir jou sê, moet nie jy terugduins wanneer die Heere kom om jou te kom arresteer, of wanneer die Heere kom om inbraak te maak in jou leven. Wanneer God inbreek in jou leven, dan beteken dit, hy gaan vir jou die resources gee, hy gaan vir jou die bronne gee, so dat jy kan gee. Dit gaan nie in jou eie kracht wees, dit gaan nie in jou eie vermoe wees, hier gaan ek die met jou. Maar hy vraag van jou, is jy bereid om te gee? Kijk, ga gooi. As God jou leven onderbreek, sien jy anders in nood raak. Nou, die ryk jong man het die raak gesien, toe Heere vir hom vraag, gaan verkoop al jou goed en kom en volg my, toe kan hy dit die raak sien, hy is nie bereid om te verander, nie is nie bereid om te gee nie, en hy verloor dit wat die Heere vir hom wil gee. Maar ons lees vir een Samaritaan, een man word aangeval en hy word gelaat vir dood, en terwyl hy daar langs die pad lê, kom daar in die eerste plek een priester verby. En die priester loop ver langs voorby, en hy los om daar waar hy is. En die Bybel sê, en daar kom een leviet voorby, en die leviet het voorby gegaan, en het hom daar gelos. Maar daar kom een man, wat een Samaritaan is, wat in daar die Bybelse tyd een ongelovig is. Een man wat in die Jode beskou het, is weer eens as die honde, as die verwerpsel. En hierdie man sien hom raak,
En hierdie man gaan en hy gaan verpleeg om, of hy vat hom na herberg toe, waar hy hom kan verpleeg. En weet wat doen die, hy sê, dat hy, hulle moet vir hom sorg. En die woord van die Here sê, sorg vir hom, en enige onkoste wat hy nog mag hê, sal ek jou betaal as ek terugkom. It doesn't matter what's the expense. Wanneer God jou kom om inbraak te maak in jou lewe, dan skielik kry jy compassion vir mense, jy kry 'n passie vir mense, jy kry 'n liefde vir mense. Die woord wat daar gebruik word, om dan te kan sê, hy het innig jammer gevoel. Kyk gou daar wat hy sê. Hy sê, when he saw the man's condition, his heart went out to him. In ander vertaling sê, that he was moved with pity and sympathy. Het van God, wanneer God inbreek maak op jou lewe, het jy skielik 'n passie vir mense wat jy nooit voorheen gehad. You got a compassion for people that you've never had before. Amen. En is dan wanneer jy bereid is om te gee, and you actually say, it doesn't matter what the expenses, my God will provide. Amen. En dis dan wat die Here dan doen. Hy sê, ek sal betaal wanneer ek terugkom. As God inbraak maak op jou lewe, sien jy anders in nood raak, maar God kom ook en hy kom om jou te verander. Romeine 12 vers 2 sê, julle moet nie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is en wat vir hom goed en aanneemlik is. Ek wil vandag vir jou sê, God wil jou lewe kom verander. Daar's 'n Jakob wat 'n Israel moet word. Daar's vanmôre is daar vanmôre 'n leeufie wat 'n Matteus moet word. Daar's vanmôre 'n Simon wat 'n Petrus moet word. Daar's 'n Saulus wat 'n Paulus moet word. En ek en jy kan nie kom en sê Here, ek is te jonk nie. God sê ek sal van jou 'n profeet maak. Jy kan nie sê ek is te jonk nie. God sê ek sal van jou 'n Timoteus maak, want jy dink jy is te jonk, maar ek dink jy kan 'n profeet wees. Ek dink jy kan 'n apostel wees. Ek dink jy kan 'n pastoor van 'n gemeente wees. Ek en jy kan dalk dink ons is minderwaardig, maar God kan minderwaardige mense helde maak soos wat hy met Gideon gemaak het. Gideon kruip in die paskyk weg en terwyl hy in die paskyk wegkruip, bang van die Midianiete, kom God en hy kom staan by jou. Hy sê, God, wees gegroet, dapper held. Hy sê, maar hoe kan jy dit van my sê? Ek is dan die minste van my familie is die minste in die hele Manasse. En die Manasse is die minste van Israel. Hoe kan jy van my sê, wees gegroet, dapper held? Want God sien potensiaal in my en jou raak, wat ek en jy nie gedink het as moeilik. God kan dink dat jy 'n skroefie is wat op die regte plek kan pas. En God kan jou gebruik na die rykdom van sy genade. God sê, jy mag dalk minderwaardig voel, en dis wat hy gedoen het met Saul. Wie wat dat Saul, al was hy die langste van die mense wat God raak gesien het, al was hy man wat kop en skouers bo ander uitgestaan het, toe hy uiteindelik koning moet wees, toe gaan kry hy tussen die donkies weg. Minderwaardig, nie gedink en ek kan het wees nie. Maar God sê, ek wil jy moet die koning wees. En dis waar God sy teleurstelling inkom, die dag toe Saul ongehoorsaam is aan die Here. Is dit waar in 1 Samuel 15, sê die woord van die Here, en Samuel sê, is jy, hoewel jy klein was in jou eie oë, nie toch die hoof van die stamme van Israel? Ek wil van jou vraag, kind van God, as God gedink het, jy is goed genoeg om sy kind te wees, as God gedink het, jy is goed genoeg om sy geest te kan hê, as God gedink het, jy is goed genoeg om sy gawes te kan hê, waarom is dit vir ons 'n probleem om gehoorsaam aan hom te wees? Al wat die vrou is gehoorsaam aan, hy soek nie ons offer aan nie, dis wat Saul nie kon verstaan nie, hy gaan offer, gewoonlik ongehoorsaamheid aan God, en God sê, al wat ek wou gehad het, is jy moet gehoorsaam wees. Maar omdat jy nie eens gehoorsaam kon wees, jy stroop ek jou somme van jou koningskap. En hy moet ander koning kies. Wie wat gaan kies? Hy gaan kies David. Hy gaan kies David, wat die ander ons gedink het, hy is nie goed genoeg nie. Toe Samuel gaan om 'n koning te gaan sal van die plek van Saul, toe laat al die ander broers verby kom. En toe al die broers verby is en God sê, dis nie hy nie. Toe vra hy, is daar nog 'n seun? O ja, ons het nog 'n skaapwagter seun. And when others saw a shepherd boy, God saw a king. Amen. En God haal vir David daar tussen die skaap uit. Hy sê, jy was goed genoeg daar tussen die skaap. Jy was getrou, jy het hulle beskerm, jy het gedoen wat reg was. En omdat jy dit gedoen het, het ek jou hart raak gesien. En ek is nie iemand wat kyk na die gestalte, en ek is iemand wat kyk na die hart. So wanneer God kom om jou te arresteer, wanneer God kom om inbraak te maak, dan kyk jy nie na jou gestalte nie. Jy kyk vanmôre na jou hart. En God wil daai hart gebruik om uiteindelik sy koninkryk te bevorder. Is jy bereid dat jou lewe onderbreek? Is jy bereid dat jou lewe onderbreek? Ach, ek weet nie of dit nou daar is nie, maar ek voel my hart ek nou praat.
En Moses stel, staan in die woestijn. Het is 40 jaar verder. 40 jaar verder. En hij is een moordenaar. Hij heeft een man doodgeslaan. En hij is in die woestijn ook bezig om schapen op te passen. En God moet hem onderbreken. En hij laat de bos in die brand pakken. Maar als je feit dat hij die bos brandt, dan is het feit dat hij die bos niet kan uitbranden. En hij blijft brand, en hij blijft brand, en hij blijft brand, tot Moses zijn enge kennis deel. Hier is iets anders dan wat hij normaal weg was. Kind van God, ik wil even een beetje let op, wanneer dingen begin abnormaal raak, wanneer dingen begin in jou leven raak, dan moet je dan wonder, Heer, is hy nie nou bezig om in my leven te onderbreek nie? Is hy nie nou bezig om van my iets te sê nie? Is hy nie nou bezig om my aandacht te probeer kry nie? Kom ek en jy let een beetje op, wanneer God jou aandacht probeer kry. Toe hy sy aandacht het, sê hy vir hom, trek jou schoenen van jou voeten af, maar die grond waarop jy staan is heilig gegaan. Maar Moses, ek kyk nie vanmorgen na jou moord. Ek kyk nie vanmorgen na die goed wat jy verkeerd gedoen het. Ek kyk nie vanmorgen. Ek kyk nou vanmorgen na jou hart en ek kyk vanmorgen na dit wat jy vir my moet doen. En toe Moses kom en hy sê, Here, ek kan nie. Kan jy nie sien dat ek nie kan praat nie. Maar God amper van kwaad word. Ok, ek sê jou broer vir jou, gee dat jou broer dan namens jou praat. Maar moet nie jy vast kyk en jou tekort kom en nie. Kyk vast vanmorgen in die opdracht wat dit vir jou is. Ek kom om my breek te maak in jou leven so dat jy vir my breekbaar kan wees. Amen. En gaan hy hier gaan sê vir die God, maar my Heere weet, wie sit sê my gestuur? God sê vir hom, ek is. Gaan nie oor jou onvermoed te praat nie, gaan nie oor jou onvermoed dinge te kan doen nie, dit gaan vermoed oor my kracht, sê jy vir hulle, ek is. En ek is het jou leven om onderbreek, omdat ek jou wil gebruik om krachtige dinge vir my te doen. It's not about you. It's all about Him. But He sees you with such potential. Hy sien jou met soveel potentiaal. God kom om jou te verander. Ek en jy moet vandag kan weet, wanneer God ons lewe kom onderbreek, dan sien hy dinge raak wat ek en jy nie kan sien. Saulus word verander in Paulus. Een moordenaar word iemand wat die kerk bou, wat die meeste gemeentes plant van die hele testament. Hy skryf die grootste gedeelte van die Bybel. Kan ek net so toets, wie van julle het onlangs iemand doodgemaak? Wat beteken dit? Jou sonde is dit nog nie so erg nie. Want God het in Moses gebruik en God het in Paulus gebruik. Paulus het mens doodgemaak. Terwyl van die regte saak, weer eens uit sy religie spirit uit, het hy gegaan en mense gaan doodmaak. Hy het Christene probeer vervolg, tot en met die Here Jesus om arresteer op sy perk, en vir hom een lig laat skyn, en vir hom sê, jy is besig om teen my te stry. Toe God om arresteer, toe sê, jy sal nie meer Saulus wees, jy sal nou Paulus wees. Jy sal nou nie meer een moordenaar wees, en ook wat in jou eie denke opereer nie. Hy sê, life is something that happens while you plan something else. Paulus, jy het al beplan om ander in die te doen. Ek beplan dat die Heere my kerk sal bou, nie my kerk sal vervolg. En waar jy dan keer of twee doodgemaak het, Stefanus doodgemaak, om toegekek dat hy doodgemaak word, en jy het een paar ander christene doodgemaak, maar in die plek daarvan gaan ek jou nou gebruik om meer christene te maak, so jy ooit kon doodmaak. Ach, en Paulus, jy moet nou so gereed op wees, wanneer ek jou leven kon verander, gaan dit dan nie so makkelijk wees nie. Ek dink as God daar op die perk vir hom gesê, wil jy gaan geslaan word, jy gaan gestenig word, en teen deel Paulus, jy gaan so 4 of 5 keer gestenig word, en gelaat word verdood, en dink het en hy daar op sy perk voortgegaan. Maar God sê nie altyd vir ons wat wacht vir ons, maar hy is die selfde God wat my kom en nou indraag maak ons lewens, is die God wat uiteindelijk vir ons die kracht geef, om een deel te sien tot die einde toe, want hy het vir ons die heerlijkheid wat wacht. Amen. Prys die Here, ek gaan inland, hou vas. Ek gaan inland, hou gauw vas. Die woord van Heer sê, dat die Heer het gekom, maar in 1 vers 13, wil ek vir jou gauw dit sê, is nou bezig om een paar goed te skiep, as, kom ek, gaan dit vir jou noem. Petrus gebruik een groot bek, vinnig hier meer, leid hier met klei voete, wanneer hy in druk situaties kom. Petrus, groot bek, vinnig hier meer,
hulle onder druk kom, dan verloor hy die Here. Maar wanneer hulle onder druk kom, dan ontken hy dat hy hom geken het. En hier wil ek gou vir jou dit sê, wat ek hier gebeur dit, het ek daar gesê, God kom inbraak, maak op jou karakter, en hy kan jou karakter verander, maar wat ek hier gebeur dit, dat die Here meer as een keer moet inbreek, maak op jou lewe. Hy het een keer inbraak gemaakt op Petrus se lewe, toe maak hy hom 'n disipel, en hy maak van hom iemand wat hom 'n volgeling is, hy maak van hom iemand wat bereid is, om te gee, hy word iemand wat bereid is om compassion te hê vir mense, en hy kry al die goed, maar die oomblik toe die Here Jesus weggevat word, toe gaan hy weer terug na sy lewe. Kan ek gou sê toets, wie van julle het al so 'n bietjie koud geword voorheen, of wie het so 'n bietjie gewerkslaaid, of iets so, wie het al toegelaat dat dit in jou lewe gebeur? Hey, kom ons in jou kennis. En God sê, nee, ek gaan jou 'n tweede keer kom konfronteer, ek gaan jou tweede keer inbraak maak op jou lewe. Petrus, ek bring jou tot in die oppersaal, en wanneer jy in die oppersaal gekom het, gaan ek my Heilige Gees uitstort, op 'n wyse wat jy nie verwag het nie, en ek gaan inbraak maak op jou lewe, so inbraak maak op jou lewe, dat jy nie eens gaan weet wat in jou gebeur nie. Kom, ek waarsku jou vooraf, Petrus, daar gaan 'n dag kom, want die Gees van die Here gaan kom soos 'n wind wat waai, jy gaan kom van waar jy nie weet, hy kom nie, en hy gaan jou vat na waar jy nie weet nie, jy gaan gaan nie, maar daar gaan 'n dag kom, waar die Heilige Gees in jou lewe gaan inkom, en is daai dag wat jy vir my gaan staan, en Petrus, jy moet toch jou broeders versterk wanneer dit gebeur. En Petrus, die ou wat Jesus verloor, word uiteindelik een van die sterkste evangeliste. Die eerste keer toe hy preek en opstaan om die krag van God se Heilige Gees te bring, kom 3000 mense tot bekering. Net 'n paar dae verder preek en 5000 mense kom tot bekering. En Petrus word 'n kragtige instrument in die hand van die Here, omdat God gekom het en gesê, ek moet 'n tweede keer in jou lewe kom en jou kom arresteer en jou kom konfronteer en ek moet kom inbraak maak op jou lewe. En as God kom, en hy sê, maar ek wil graag in jou lewe een inbraak maak, moet ek en jy kan sê, ja Here, hier is ek. Soos Jesaja, toe hy gehoor het, hoe die engele juig, en hoe die engele sing, en die engele sê vir mekaar, heilig, heilig, heilig is die Here. Toe kom hy, en hy word bewus, hoe groot is God. Hy word in die tweede plek bewus, hoe onheilig is hy. Ek is een man onrein van lippe, en ek woon onder volk wat onrein is van lippe. Maar die oomblik toe God hom gearresteer het en hy vraag, wie sal ek stuur en wie sal van my gaan? Toe Jesaja die eerste en sê, Here, hier is ek, stuur my. Amen. Stuur my. God kom en hy kom. Maar ek en jy moet voorbereid wees. Ek wil gou vir jou ding sê. Ons het sopas hemelvaart gevier en ons is besig om Pinkster in te gaan. Maar ek wil gou vir jou sê, wanneer God kom om ons te kan verander, en wanneer God kom om inbraak te maak op ons lewens, kom ek gou vir jou sê, wat kan ons die woord skielik vertaal as? Godse ding wat gaan gebeur in my en jou lewe, gaan net so skielik wees soos op die dag van Pinkster. Die Bybel sê, suddenly, skielik is die Heilige Gees gekom, skielik is daar 'n geruis, skielik is daar tonge van vuur, skielik is daar 'n ding wat gebeur, kind van God, wanneer God kom en inbraak maak op jou lewe, is daar 'n ding wat skielik gaan gebeur, en dan moet jy gereed wees om te sê, Here, hier is ek, gebruik my. Nou kom ek gekyk gou dan sê, suddenly is defined as a changing of angle. Kom gebeur. Levi, Matthias, volg my. Maar ons gaan nie meer in daai rig nie. Ons gaan skielik nou hierdie rig. It's to change the angle. Paulus, jy is op pad na Damascus toe, ek is op pad met jou terug na my kerk toe. Petrus, jy dink jy is al op pad na die vuur toe, ek is op pad na jou om die evangelie te kan verkondig. Jy mag ook dink jy is op pad iewers heen, maar skielik gaan God kom en hy gaan die angle verander en God gaan jou in 'n ander rigting stuur as jy nog ooit gedink het. En vir die ou, kom ek gaan goed daar sê, wie van julle hou nie van verandering nie? Ek weet die meeste vrouens, maar kom ons maak het nou nie 'n man-vrou ding nie. Kom ons sê dit oor die algemeen, dat sommige ouens wat net nie hou van verandering, dis my persoonlikheid. I don't like change. Dit beteken, jy moet ure voor die tyd of dae voor die tyd gewaarsku word, hier kom mense, jy moet dae voor die tyd gewaarsku word, dinge gaan verander, of dae voor die tyd gewaarsku word, hier gaan iets verander, en nou kom ons as man en sê, hoe die pak gehoor, ons gaan ry. En jy is in a flat spin, because I'm not willing for that change.
I'm not ready for that change. I'm not ready for that angle. Ek wil vir jou sê, man, vrou, of jy nou gewoond is aan en of jy gewoond nie gewoond is aan en of jy dit nou wil hê of nie wil hê, wanneer God kom, dan gaan daar 'n skielike verandering kom. En skielik gaan daar iets in jou lewe gebeur en God gaan jou angle verander. Amen. Amen. Nou, ek hoor nie amen. Amen. Nou, okay, luister gou. Baie dankie, Frits. Your character will be changed all at once. And happening or coming unexpectedly or made or brought about in a short time. Suddenly. Iets wat God doen in my en jou lewe, sodat ek en jy vir hom 'n kragtige instrument kan wees. En dis dan wanneer ek en jy gaan sien wat God kan doen. Handelinge 2 vers 6 kan jy gaan kyk wat het daar gebeur. Hy sê toe hierdie geluid kom, het die menigte saamgestroom en was in die war, want elkeen het gehoor hoe hulle in sy eie taal spreek. God verander mense se taal in die proses. Ons praat nou nie as verder ons gaan daar sien nou tyd om te praat oor tale spraak. Maar die Here kom en verander jou taal sodat mense gered kan word. God en kom verander jou taal, jou hemelse taal sodat jy kan bid volgens sy wil. Die Here kom en hy vul jou met sy gees sodat hy 'n kragtige instrument jou kan gebruik as 'n kragtige instrument. Luister gou. Wanneer God by 'n Samaritaanse vrou kom en hy kom by die put, dan kom die Here en waar hy Petrus gemaak het as 'n evangelis en Petrus gemaak het as 'n sending, kom my net om verander 'n vrou se lewe, Samaritaanse vrou, is weer eens 'n heidense vrou. En sy kom by die put waar hy sit. Die disippels is weggestap toe, hulle het gaan goed doen in die stad, maar hy het hier by die put gesit want hy wag vir hierdie vrou, want hy wil hierdie vrou se lewe onderbreek. En hier kom hierdie vrou en life again is what happens when you plan something else. She has planned to come get water. Die Heer Jesus sê vir haar vrou, as jy drink van die water wat ek jou sal gee, sal jy nooit weer dors kry. Sy sê, meester, maar hoe is dit moontlik? Hy sê, jy nie is 'n skepting nie. Eerste plek, jy nie is 'n skepting nie, hoe gaan jy nou water skep? En nogal water waarvan ek nooit weer gaan dors kry nie. Heer, gee my ook van hy water. Jesus sê vir haar, gaan roep jou man. En hy onderbreek haar lewe, want die man wat sy het is nie haar nie, sy het 5 mans gehad. En die Heer Jesus sê vir haar, weet jy wat, toe die oomblik toe sy sê nee, ek het nie 'n man nie, toe sê hy ja, ek weet, want jy het 5 mans gehad en die man wat jy nou het is ook nie eens jou nie. En God kom en onderbreek haar lewe deur vir haar te kan sê, ek ken jou hart, ek ken jou omstandighede, ek weet presies waar jy is. En die oomblik toe sy hoor, hy sê, meester, ek weet dat jy 'n profeet, ek aanbid jy 'n profeet. En wie toe sê dat wegdraai, gaan sy terugstap doen. En God maak van 'n vrou wat 'n sondaar was en 'n hoerder was en 'n ander man, 'n ander vrou se mans gevat het, maak hy van daai vrou weer van gerus. Daai vrou kom terug in die stad en sy sê, ek het so pas 'n man ontmoet en jy moet kom kyk want ek is glo hy is die seun van God. Ek glo hy is die Messias. En die hele stad kom agter haar uit, die hele stad kom daar bo terwyl Jesus preek, kom hulle onder oortuiging en hulle sê, ons glo nie meer op wat jy gesê het nie. Ons het homself gehoor en ons glo hy is waarlik die Messias. Amen. Dat is hoop vir ouens wat gesondig het. Beteken nie jy kan aanhou sondig nie, God wil jou lewe van. Ja. Maar God kan kom. En wanneer hy jou lewe arresteer of wanneer hy kom inbreek maak op jou lewe, dan kom hy en kom verander jou sodat jy 'n magtige instrument in sy hand kan word. Ek gaan afsluit met die laaste gedeelte. Are you ready to accept the challenge? Is jy gereed dat God inbraak kan maak op jou lewe of het jy nog steeds die bordjie op do not disturb? Wat hang om jou nek? Waar daar staan do not disturb. Message to God. Do not disturb. Ek wil gou vir jou vra. Sê nou maar jy sal op Sondagmôre 'n behoefte hê en uitroep en God sê vir jou do not disturb. This is my day of rest. Dan kom die Here en hy sê vir jou, as ek jou kom konfronteer, is jy bereid om jou gemak prys te gee? Noag. Daar het nog nooit reën op hierdie aarde geval nie. Niemand weet wat is reën nie, maar ek sê vir jou dit gaan reën. Is jy bereid om jou gemak prys te gee en 'n ark te begin bou en vir hoeveel jaar wat jy hierdie ark bou gaan mense jou spot en jou kruisige mense gaan dink jy's van jou kop af. Maar as jy bereid om vir my ark te bou. Dis jy bereid om met jou gemak vryheid te kom en ander dink jy's koekoes, maar jy weet nie by God gehoor en jy's bereid om te doen wat God gesê het. Noag, as jy bereid om vir my ark te bou. En
as Noag nie die ark gebou het nie, het ek en jy nooit geweet wat is Godse plan nie, het ek en jy vandag nie een reënboog gesien nie, want dit was Godse teken aan Noag dat hy nooit weer die aarde sal verwoes. Noag, is jy bereid om jou gemak prijs te gee? Wat van jou planne? Is jy bereid om jou planne prijs te gee? Jona, ek wil graag hier, moet vir my sending word, en hier is nog gepreek, jy moet terugkom vir hierdie preek. Of jy kan sê, Jona, is jy bereid dat ek in jou leven inbraak maak, en is jy bereid om vir my Nineve toe te gaan? En Jona sê, nee, Heer, my plan is liever na Tarsis. En dan moet jy kom luister hoe God met jy sy planne onderbreek het. Waar jy gedink het, hy gaan Tarsis toe, maar God het gesê, nee, ek kan jy met Nineve toe. En maak jy saak wat ek moet gebruik, ek sal het gebruik. En uiteindelijk sal jy in Nineve uitkom, al moet ek een vis gebruik om jou om te skip en jou uit te spoeg. Al moet ek die skip sink waar jy is. Maar ek sal jou in Nineve kry, ek sal jou leven onderbreek totdat ek my sin gekry. Nou sommige keer het ons een keuse om te maak soos wat God maak, maar ander keer het die Here manier om my in jou te bring, dat ons uiteindelijk toch doen wat hy sê. Nou wil ek vir jou sê, dit is beter om daar met gehoorsaam te wees, dit is baie makkeliker. Amen. Kan ek afsluit met die story om net vir jou te kan sê, jylle weet van die dochterkie wat in klas was, en die juffrou sê vir hulle, maar weet jylle wat, die story van Jona is nie die waarheid, dit is net een versinsel, dit is net een story, dit het nooit gebeur, en as die dochterkie wat baie verontwaardig is, en sê, juffrou, by die sonderskool het ons geleer dat Jona is die waarheid, Jona het gebeur, en die juffrou sê, vraag maar, dit is nie waar, ek het ons net vir julle gesê, dit is net een story, daar is die so groot vis wat die mens kan inslik en uiteindelik kan inspoeg, dit kan nie gebeur. En die juffrou sê, en die, of die dochterkie sê, juffrou, as ek in die hemel kom, gaan ek vir Jona vergaan. En die juffrou sê, ach, het sê nou maar net, Jona is in die hel, sê dat my juffrou omvraag. Dat jy die goede story van Jona is, jou pak hel toe. Amen. Kind van God, is God bereid, of kan jy toelaat dat God jou plannen verander, jou visie, wat van jou visie? Paulus is op pad met Tarsis toe, is op pad om die Christen te vervolg, maar God sê, ek het aan die plan met jou, en God verander sy plannen. Dan wil God ook vraag, wat vir jou tyd? Is jy bereid om jou tyd om te offer? Is jy bereid om God toe te laat, dat hy inbraak maak op jou leven? En is jy bereid om selfs jou tyd op te offer, so dat hy sy koninkryk kan bou, en jou gebruik as krachtige instrument in sy hand? Amen. God kom by Matteus, eens op 'n tyd leef hy, en al wat hy van vraag, volg my, en sy leven verander. Are there people in this church willing to let God interrupt your lives? And are you willing to follow him? Daar is een wereldse lied wat sy vrou verander is in een gospel lied. I will follow him wherever he may go. En dan sê sy, I love him, I love him, and everywhere I'll follow, I will follow him. Amen. Wherever he may go. Is daar mense in die kerk wat sê, pastoor, ek wil saam met jou Jesus volg. Ek wil saam met jou sy woord volg. Ek is bereid om vanmorgen toe te laat en sê, Here, as jy my wil nodig het, gee ek jy toestem om my lewe te onderbreek. So dat in ons gaan doen, wat jy wil ons doen. Is jy bereid om samen te staan? Staan daar waar jy is. Staan daar waar jy is. Staan daar waar jy is. Begin om te aanbid net daar waar jy is. Sê, Heere, baie dankie dat ek vanmorgen kan hierdie woord hoor, en dankie dat ek kan bereid wees dat die Heere kom, en my leven kom inbraak maak, en dat die Heere God kom en my leven onderbreek, en dat die Heere my tot stilstand roep om te kan hoor, wat is dit wat jy wil hê ek moet doen? Wat is dit wat jy van my verlang? Wat is dit wat jy met my wil doen? Wat is dit wat jy deur my wil doen? Heere God, wanneer jy ons kom konfronteer, konfronteer jy ons dat met goed wat verkeerd is in ons levens, wat verhinder dat jy ons nie kan gebruik. Daar kom konfronteer jy ons nou met gedagtes, dat ons van vanmorgen oortuig word, maar daar is sekere goed wat ek moet aflê, en daar is sekere goed wat ek moet opneem. Dat die Heer, dat die Heer die Geest sal kom en ons kom oortuig, daar is sekere dinge wat ek nagelaat moet om te doen. Iets so lang al dat my
my gepraat, so lank al vir my gesê, so lank al in inspraak gemaakt in my geest, en elke keer het ek het tegengestaan, elke keer het ek geweier, elke keer het ek gedink het is te groot, elke keer het ek gedink het is te erg. Maar Heere, dank u dat u die God is, wat weer vanmorgen vir my kom herinner, wat het u vir my gesê, en dat u Heere vanmorgen kom en my kom confronteer en sê, is u bereid dat ek inbreek in jou leven? Are you willing to let me confront you? Are you willing to let me come and just do a change in your life so that I can do a change in this world? Heere, ek wil bid dat ons vanmorgen sal toelaat dat u deur ons werk, dat u naam het vereer word in ons en deur ons. Dit bid ons in Jesus' wonderlike naam. En die volk van Heere sê, Amen. Die gaan maar je laatste